Goeiemôre almal. Kom ons sing hierdie bekende lied, Wat 'n vriend het ons in Jesus. Waar ons verklaar dat maak nie saak wat met ons gebeur nie, ons altyd na die Here toe kan gaan en ons opgewondenheid en ons hartseer voor die Here se troon kan kom neerlê en hy tree in vir ons. Kom ons sing saam. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig op God se troon deur om te gaan. Gou verbeer ons tog die vrede. Kyk hoe dikwels lei ons maar. Net omdat ons as kwelling ons bedreig, laat ons nooit mismoedig word nie, laat ons bede somwaarts styg. Nêrens is 'n vriend getrouer as hy wat ons nodig weet. Jesus voel met al ons wat hy wil deel in al ons lewe.